Al dra hy die naam en lyk hy soos 'n visvanger, is 'n bosveldvisvanger eintlik 'n insekvreter. Veral in die wêreld se vername ovaal en ander kantore en perskonferensiesale is dinge dalk nie soos dit op die oog af lyk nie. Ons is vooruit gewaarsku dat dit vir ons sal voorkom asof dit 'n lam is, maar die spreektaal is eintlik draaktaal. Hoekom dan? Want die Satan self verander hom in 'n engel van die lig. Dit is dus niks besonders wanneer sy dienaars hulle ook voordoen as dienaars van geregtigheid nie, maar hulle einde sal wees soos hulle werke. 2 Korintiërs 11 vers 14 en 15. Kom maak weer vandag seker dat Jesus die lig in jou lewe is. Geseënde Sabbat.